Wat as ek vir jou kan sê dat jy nie hoef te wag vir maandeinde voor jy 'n salaris kan kry nie, maar dat jy elke dag 'n salaris kan kry? Wag jy ook vir jou salaris met benoude oomblikke voordat jy dit kry? Want jy weet, as jy nou daardie geld kry, is dit nie joune nie. Jy moet dit aan die wêreld uitgee, want jy het so baie uitgawes. Ek is Melzain en ek het 'n tydjie gelede werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie en die geld wat ek gekry het, was net nie genoeg nie. Ja, ek was wel dankbaar vir die geld, maar ek kon nie met dit uitkom nie. Ek het toe besluit om aan te sluit by die Legacy Builder program, waar ek op 'n veilige en maklike manier geleer het hoe om daglikse inkomste te verdien. En jy is dalk 'n permanente werker. Jy sit dalk in dieselfde posisie nou vir lank. Jy kry dieselfde salaris. Dit gaan dalk vir jou tyd vat voor jy dalk in 'n volgende posisie kom wat dalk vir jou in staat sal stel om 'n beter salaris te verdien. Maar wat as ek vir jou kan sê dat jy op 'n veilige en maklike manier geld kan verdien, 'n inkomste kan kry op 'n daglikse basis? Sit vir my "daglikse inkomste" in die comments, want ek wil jou graag wys hoe jy, terwyl jy werk, 'n ekstra inkomste kan verdien op 'n daglikse basis.